Goeiedag geliefdes. Ons praat hierdie week oor ontsteltenis. En een van die ergste ontsteltenis wat binne in 'n mens kan gebeur is wanneer jy veronreg word. Julle ken dit. Mens raak daarom in jou wese so geskok, so geraak wanneer jy veronreg word. Kom ek lees vanmôre saam met julle. 'N Verhaal van onreg, iemand wat veronreg is. Dit kom uit Lukas 23, hiervan vers 15 af. Dit is waar Jesus in sy sogenaamde hofsaak verskyn. En Pontius Pilatus praat: "Julle het hierdie man nou voor my gebring as opruier van die volk. Nou het ek in julle teenwoordigheid die saak ondersoek, en ek het in hierdie man geen grond gevind vir die aanklag wat julle teen hom gebring het nie. Herodes het ook nie, want hy het hom na ons toe teruggestuur. Hy het beslis niks gedoen wat die dood verdien nie. Ek sal hom dus laat gesel en dan loslaat. Maar soos een man het hulle geskreeu, weg met hom, laat Barabbas vir ons los. Barabbas in die tronk oor 'n opstand in die stad en oor moord." Omdat Pilatus vir Jesus wou loslaat, het hy weer met hulle gepraat. Maar hulle het aanhoudend uitgeroep: "Kruisig hom, kruisig hom." Die derde keer sê Pilatus vir hulle: "Watter kwaad het die man gedoen? Ek het in hom niks gekry wat die doodstraf regverdig nie. Ek sal hom dus laat gesel en dan loslaat." Hulle het egter met 'n harde geskreeu aangehou om te eis dat Jesus gekruisig moet word. En met hulle geskreeu het hulle die oorhand gekry. Pilatus het toe besluit dat aan hulle eis voldoen moet word. Die man wat oor opstand en moord in die tronk was, het hy vrygelaat soos hulle geëis het, maar vir Jesus het hy uitgelewer soos hulle wou hê. Dis 'n onregverdige lewe hierdie, en ons moet ons buig voor onreg. Daar is baie onreg gepleeg word teenoor mense wat nie kan werk soek nie, omdat daar teen hulle gediskrimineer word op grond van taal, kultuur, afkoms. Dieselfde met studies, dieselfde met studiebeurse. Dis veral opvallend hoe in hierdie wêreld vandag die wat beginselvas is, baie dadelik geoordeel en veroordeel word en veronreg word en uitgewys word as alles wat sleg is. Dis iets soos van wat ons hier lees. Hier was niks reg aan Jesus gedoen nie. Hy is net veronreg. En hoe is hy veronreg? Deur 'n klomp mense met wreedaardige harte wat skreeu en skreeu en skreeu en eis dat daar aan hulle eise voldoen moet word. En die groot onreg is dat 'n moordenaar, 'n werklike moordenaar, vrygelaat word in die plek van Jesus, en Jesus moet aan die kruis sterf. Dit is werklike verontregting. Jy weet, saam met veronreg wees, kom daar 'n gevoel van magteloosheid en woede wat daarmee saamgaan. En dan kan 'n mens nou 'n keuse maak oor hoe jou reaksie gaan wees as jy sulke onreg ervaar, as daai ontsteltenis in jou is. Jy kan kies vir kritiek, vir bitterheid, vir onttrekking. Jy kan selfs kies om 'n houding in te neem van te bang wees om te leef. So skuis ek is hier. Maar nie een van dit werk nie. As ons gaan kyk na Jesus se voorbeeld in vers 34, lees ons sy reaksie op hierdie verskriklike verontregting. Toe sê Jesus: "Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie." Jesus kom en hy werk met hierdie groot onreg wat aan hom gedoen word. En hy sê: "Die beste plan hiervoor is vergifnis." En geliefdes, mag ons by Jesus gaan aanklop, by sy en sy voorbeeld kan volg. Hierdie wêreld is nie regverdig nie. Ons gaan verontreg word, al meer en meer ook, soos die geskiedenis aangaan.
En dan gaan ons 'n keuse hê om of bitter te word, of te onttrek, of te bang te wees om te lewe. Maar Jesus kom sê vir ons, hy kom wys vir ons in daardie oomblikke, gee vergifnis. Want jy sien, die persoon wat jou verontreg het, weet nie hoe jy voel nie, weet nie waarmee jy loop nie, weet nie van jou bitterheid nie, gee nie om oor jou bitterheid nie, want dis die skares wat net kan skreeu en eis en eis en eis, sonder om na die feite, na die reg van 'n saak te luister. Dit gaan altyd so wees. Maar vir jou om vry te kom daaruit, vir jou om uit die tronk van die verontregting te kom en die bitterheid en die magteloosheid en die woede wat daarmee saamgaan, is dit om te gaan vergewe en te gaan vryspreek en vry te gaan lewe. Dit is vir jou, dit is vir jou om uit die onregtronk uit te kom, want jy lewe die onreg en dit kan jou lewe oorheers of jy kan daar uitstap. Dit maak nie saak wat die ander party of partye se reaksie is, wat hulle houding is, wat hulle benadering is nie. Kom ons vergewe soos Jesus. Kom ons spreek hulle vry soos hy gedoen het. Want dan kan jy vry leef. Dit is die aksies om uit die onregtronk uit te kom. Moenie fokus op die wat die veronreg of die onreg gepleeg het nie. Hulle gaan altyd in die samelewing wees. Maar fokus op die moontlikheid van jou eie vryheid deur te vergewe en vry te spreek en uit te stap uit die tronk van onreg uit. Mag jy altyd in jou lewe daardie aksies volg wanneer jy ontstel raak. Shalom.